Wees stil en wees. Psalm 46 vers 11 sê: Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Bedaar, sê ons Afrikaanse vertalings hier, laat staan, laat los, maar die Engels, be still, is ook korrek. Hou op woel, wees stil. Neem 'n paar minute en bedink hierdie frase soos volg: Wees stil en weet dat ek God is. Hou op baklei, laat God God wees. Wees stil en weet dat ek is. Besef diep dat God is en teenwoordig is. Wees stil en weet, word stil en fokus net op hom. Dis genoeg vereers. Wees stil, sit net in die stilte, haal net asem, rus net by hom. En wees, doen niks, wees net, wees wie jy is by God. Onthou, jou waarde lê nie in wat jy doen nie, maar in wie jy is. Wees eerstens net wie God sê jy is, 'n geliefde, 'n kind, 'n geseënde. Al jou werke sal uit jou wees voortvloei. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, maak my stil en maak my rustig. Gee my kalm geloof en volle vertroue op wie U is en wie ek by U is, U eie kind. Amen. Die Here seën jou.